weet die jare is al verby. Almal is besig om af te sluit en klaar te maak met die jaar sodat hulle kan begin met die nuwe jaar. Maar tog is daar 'n paar mense en dalk is jy ook een van hulle wat al besig is met nuwe beplanning, nuwe uitdagings te skep vir die nuwe jaar. Wat is nodig sodat daar groei kan kom, sodat daar verandering kan kom, sodat daar uitbreiding, sê net maar in jou besigheid of in jou verhouding, wat ook al kan plaasvind. Maar toe Jesus na die aarde toe gekom het hy ook nuwe goed gebring. Sodat daar verandering kan kom, sodat daar vernuwing kan kom. Maar die Jode wou dit nie gehad het nie, want hulle wou aangaan met hulle ou tradisies en dinge soos wat hulle gewoond aan is. Maar net soos die Jode hou ons ook as mense nie van verandering nie. Ons ook, wil ook nie sommer vernuwing hê nie, want dit kos werk, dit kos groei, dit kos goed om te los en so kan ons aangaan. Maar hoor wat sê Jesus in Matteus 9 vers 16 tot 17. Niemand lap tog ou klere met ongekrupte materiaal nie, want die nuwe lap skeur die klere nog verder en die gat word net groter. 'n Mens gooi ook nie nuwe wyn in ou velsakke nie. As jy dit doen, bars die sakke, die wyn loop uit en die sakke is daarmee heen. Nee, 'n mens gooi nuwe wyn in nuwe sakke en so behou jy altoe. As ons wil soos Jesus wil leef, kos dit verandering. Moet daar dinge plaasvind in ons lewens sodat daar verandering kan wees. En ons moet toelaat dat Jesus ons verander. En dis wat hy sê, niemand sit ou lap oor nuwe lap nie. Want jy sien, daar's ou goed in ons lewens wat moet verander sodat daar plek kan maak vir nuwe goed. Dis moet ons gedurig deur op 'n plek wees waar ons verander, waar Jesus ons vernuwe, waar ons die ou goed los sodat ons plek kan hê vir vernuwing, plek kan hê vir hom in ons lewens. God bless.